In die eerste 12 jaar van die besigheid het ek so twee inheritance erfgeld transaksies 'n jaar gedoen en nou doen ons 3 tot 4 'n week. So dit is ons grootste besigheid op die stadium, glo dit of nie, is erfgeld. Natuurlik die kinders sit wêreldwyd, nie net in Nieu-Seeland nie. Die mense is oral wêreldwyd. Ons is oral so op sosiale media en daai tipe smeer en mense kom ons uit en sê ouers is oorlede ongelukkig, hou op die ene of daai ene of was 'n geldjie in daai kind wat ouma en oupa gelos het. So dis die grootste navraag, die meeste navraag wat ons kry. En natuurlik, dit is 'n komplekse proses, want dit hang net af waar daai persoon nou oorlede is en is dit in Suid-Afrika of in die buiteland, want dat partykeer is daar probate natuurlik en jy moet deur die Hooggeregshof in Suid-Afrika wat 'n nagmerrie is, jy kan ding. En partykeer is 'n transaksie net 'n baie vinnige straightforward transaksie as dit vir die kliënte, hang dit daar wat die proses is. So erfgeld is die grootste. En dan tweedens is die normale, almal kan 'n miljoen rand, ons kyk na die buiteland toe. So.